aan. Asai, gege rondom die dra van vuurwapens vir môre by die verrigtinge rondom Senekal. Ek het so pas met die kolonel gepraat wat in beheer is van al die rookboks buitekant Senekal. Almal wat Bedilsberg toe kom, jy mag jou vuurwapen dra. Die privaat perseel, die wet op gatherings en die dra van 'n vuurwapen is nie van toepassing op privaat persele nie, so jy mag jou vuurwapen dra. Al wat ons vra is, bly steeds in die wet, bly steeds wetlik. By die roadblocks gaan hulle jou vra vir jou vuurwapen lisensie, wys hom vir hulle, en as jy sê jy gaan Bedilsberg toe, hulle sal jou laat deurgaan, maar daar is 'n voorwaarde daaraan betrokke. As jy met jou vuurwapen deurkom en jy is op Bedilsberg, mag jy nie in die dorp inkom nie. Geen vuurwapens gaan binne in Senekal self toegelaat word môre nie. Soos met gehoor gee daaraan, maar jy is meer as welkom om jou vuurwapen te dra mits jy na Bedilsberg toe kom. Daar is hy. Ons sien julle môre. Totsiens.